Gebed gebaseerd op die gebed van Salomo in 2 Kronieke 6. Jawe, Elohim van Israël, ons rig ons harte na U en strek ons hande na die hemel uit. Daar is geen Elohim soos U, in die hemel of op die aarde nie. U hou vast aan U verbond en U goedertierenheid vir daardie wat U dien met oprechte hart. Jawe, U het U belofte aan U knecht David gehou en ons is U dankbaar vir U getrouheid. U het beloof dat daar altyd die koning van sy nageslag op die troon van Israël sal wees, as hulle getrou bly aan U en U wette gehoorsaam. Mag U belofte aan David ook aan ons bevestig word, o Jawe. U is een Elohim wat ons nie kan beperk tot die enkele plek nie, want selfs die hoogste hemel kan U nie bevat nie. U is verhewe en alomteenwoordig. U kan nie beperk word tot 'n tempel of 'n gebou nie, maar U is oor alles en almal. Ons kom voor U op hierdie versoensdag om onsself te verootmoedig, ons sonde te bely en om U vergifnis en leiding te vra. Mag U ons gebede en smekinge hoor uit U vaste woonplek in die hemel. Jawe, as ons teen U sondig en ons bekeer, mag U ons sonde vergewe en ons terugbring op die regte pad. As ons in nood is, mag U ons hoor en antwoord gee. Mag ons harte altyd na U gerig wees en mag ons U vrees om in U wee te wandel. Jawe, ons vra U ook om aan die uitlanders ons broers buite die verbond genade te bewys wat na U groot naam in nederigheid kom. Of hulle nou van naby of ver is, mag hulle ook U genade en liefde ken. As ons in oorlog is teen ons vyande, mag U ons gebede hoor en ons leiding gee. As ons struikel en U toornig word, mag U ons genadig wees as ons ons bekeer en ons na U wend. Ons vra U om ons nie af te wys nie, maar om aan ons te gee volgens ons wee en behoeftes. Ons weet dat daar geen Elohim is soos U nie en ons vertrou op U. Jawe, mag U oë altyd oop wees vir ons smekinge en ons gebede hoor. Staan op, Jawe, en wees teenwoordig in ons lewens. Mag U priesterlike dienaars, ons leiers, met U heil bekleed word en mag U volk U goedheid en guns ervaar. Wees getrou aan U beloftes, Jawe, soos U aan David was. Ons kom in nederigheid voor U en vra om U leiding, vergifnis en genade in die naam van ons losser, Yeshua ons Messias. Bid ons nederig. Halleluja.